Dit is 6 uur en tyd vir jou uur van Afrikaanse nuus en aktuele sake hier op die SABC se DTT-kanaal en later ook op SABC 2. Nou hier is wat jy in die eerste halfuur kan verwag. Verskeie gemeenskappe in Limpopo sê hulle is verontreg nadat Eskom glo die oorskot van hulle voorouers vir jare in Houersberg. Die polisie Hoboi Stichting skenk R500,000 se spoeltoilette aan 'n laerskool in die Oos-Kaap om weg te doen met pittoilette. En sowat 400 eerstejaarsstudente by die Nelson Mandela Universiteit se George Campus plak glo weens 'n gebrek aan verblyf en vertragings in hulle NSFAS finansiering. Die ontsnapping van Thabo Bester, die sogenaamde Facebook-verkragter, word al die afgelope week baie deeglik op sosiale media-netwerke deurgetrap. 'n Voormalige tronkopsigter reken hy weet hoe die veroordeelde moordenaar en verkragter ontsnap het. Tatolo Setlai was tussen 2006 en 2008 'n tronkbewaarder by die Mangaung gevangenis in Bloemfontein. Setlai glo Bester het deur die gevangenisskool toegang gekry tot skootrekenaars en ander toerusting wat gebruik is in sy ontsnapping. Bester het in Mei verlede jaar uit die gevangenis ontsnap, wat bestuur word deur die Britse multinasjonale sekuriteitsmaatskappy Group 4 Security. Setlai glo dat minstens 3 mense Bester gehelp het om te ontsnap. Die beampte in die kamerabeheerkamer en die afleweringsopsigter is van sy verdagtes. Setlai sê interne ondersoekers moet uitvind wie toestemming gegee dat 'n lijk ingebring word in die tronkterrein in. 'n Liggaam is in Mei verlede jaar in Bester se sel opgemerk en dit is aangemeld dat hy dood is. Dit het eers later bekend geword dat dit nie Bester was nie en dat hy ontsnap het. The person who's working at the unit, that unit where this thing has taken place, the official who is in charge of night duty is a supervisor seemingly, and the person who was operating the camera, they know exactly what happened. Benewens hulp en noukeurige beplanning reken Setlai daar was waarskynlik omkopery. Money plays a very important role in prison, especially if they know that you struggle. You are vulnerable to corruption in prison. So if you know that you don't handle your money correctly, you must know that they are going to help you to be corrupt and they are going to corrupt you. 'n Lid van die polisievakbond SAPO aan diens in die kamerabeheerkamer tydens die voorval is afgedank. SAPO wil hê die regeringskontrak met G4S moet beëindig word. Members are subjected to kangaroo courts, whereby if things are not done according to certain procedures which cannot even be documented, then they are dealt with. It's very dangerous when a member is attending a disciplinary hearing already he has known or has knowledge of his or her fate. So hence we're calling upon the determination that these people don't have the interest of our people at heart, and then they have disregarded the laws and they continue to disregard and pose a threat to our constitutional democracy at large. SAPO veroordeel ook die manier waarop die Departement van Korrektiewe Dienste die saak hanteer. Die Weskaapse Hooggeregshof het beveel dat die persoon wat reg staan vir die brand by die parlement, Zandile Mafe, vir 30 dae vir sielkundige observasie opgeneem word. Die waarneming sal by die Fort England Psigiatriese Hospitaal in die Oos-Kaap plaasvind. Nadat die saak verskeie kere uitgestel is om reëlings te tref met onder meer die Departement van Gesondheid, is Mafe vandag daarheen geneem. Regter Nathan Erasmus het met groot omslagtigheid verduidelik wat tot dusver in die Mafe-verhoor in die Hooggeregshof plaasgevind het. Hy sê voor enige bevel gemaak kon word om Mafe na 'n geskikte hospitaal in die Oos-Kaap te stuur, moes die hof tevrede wees dat alle korrekte prosedures in plek is. Mafe was voorheen by die Valkenberg Hospitaal, wat gewoonlik die fasiliteit is wat Kaapstad bedien. Maar omdat hy kwessies geopper het, wat nie tot dusver bekend gemaak is nie en wat ondersoek sal word, het beide die staat en verdediging ooreengekom dat hy na 'n hospitaal in die Oos-Kaap sal gaan. Mr. Mafe is not opposed to mental assessment. It's an issue which we dealt with it initially. Now he is comfortable. All what he requested was that he does not want to be referred to Falkenberg Hospital for assessment. He was not opposed to assessment per se, but the place of assessment, that was the main issue.
'n Span psigiaters en kliniese sielkundiges sal vir 30 dae Mafie se psigiatriese evaluering waarneem. The doctors are ordered to look at as whether he appreciated, he had the capacity to appreciate the wrongfulness of what he was doing, whether he's got the capacity to appreciate what is happening now, and he will be able to provide a defense to the case, to the charges that he's facing, and whether he appreciates the wrongfulness of what he did. And it also helps all of us, including him and us, so that when the trial starts, there are no hiccups or suspicions that he's not able to give instructions to his team. So we are able to continue with the trial smoothly. Die hof het ook beveel dat 'n evalueringsverslag ingehandig word. Die volgende voorverhoordatum is vasgestel vir die 8ste Mei. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Nagenoeg 400 eerstejaarsstudente by die Nelson Mandela Universiteit se George Campus is gedwing om by medestudente in gange en die biblioteek te plak weens 'n gebrek aan verblyf en vertragings in hulle NSFAS finansiering. Die universiteit appeleer 'n nuwe kriteria van NSFAS wat bepaal dat kursusse wat minder as 60 krediete het, nie vir befondsing oorweeg word nie. Haglike omstandighede, maar dis die enigste manier waarop hulle tans toegang tot tersiêre onderrig het. Students that have below than 60 credits for their qualifications, they will not be funded by NSFAS for accommodation and meal allowances. So it's been a month and we have students that were squatting here on campus, and we feel that we are pressured to get a response from NSFAS because obviously we cannot be living like this, and if the students fail and if they do not meet the academic criteria for next year, they might be affected and not funded by NSFAS once more. Nie net is verblyf op kampus beperk nie, maar privaat studenteverblyf in George is ook nie gereedelik beskikbaar nie. We've got a challenge in terms of demand, outstripping the supply in terms of funded students. And then we've got a situation of students who are not funded, which is a major problem because students who are not funded by NSFAS or who don't have bursaries, they then struggle to find accommodation. Alhoewel dit nie ideale omstandighede is nie, sê die hoof van studentelewe en ontwikkeling op die George Campus dat dit die enigste manier is waarop hy die studente kon bystaan met slaapplek en etes waar moontlik. Time and again there will be some students who arrived before NSFAS can respond to them, so we don't take them home because they are coming as far as Durban, Nelspruit, Mpumalanga, all those places. So we'll give them temporary accommodation until NSFAS responds. It has been always the late response of NSFAS. The number has not been big. But this year, we are faced with a strange situation where the program of extended program for the most programs on campus are not funded by NSFAS for accommodation and catering. NSFAS het in 'n vroeëre verklaring gesê hy is besig om inligting in te samel oor studente wat nie verblyf het nie. Tanya Krause, SABC Nuus, George in die Weskaap. Bly ingeskakel, ons gaan net hierna voort. Gemeenskapslede van verskeie dorpe in die Sekhukhune distrik in Limpopo sê dit is onaanvaarbaar dat Eskom die oorskot van hulle voorouers vir jare in Houersberg. Eskom het opgrawings in 'n begrafplaas gedoen om 'n substasie by Manogeng naby die De Hoopdam buite Steelpoort te bou. Die families van die oorledenes sê die optrede is onsensitief en beskuldig Eskom daarvan dat hy hulle DNS-toetse weier. Die substasie is op 'n begrafplaas met 79 grafte gebou. Eskom het opgrawings in 2018 begin. Sedertdien is die menslike oorskot in houers gehou. 'n Geskil het intussen tussen die nageslagte van die oorledenes en Eskom ontstaan. Volgens die Suid-Afrikaanse Erfenishulpbronagentskap of SARA is die oorskot waarskynlik die grootste versameling van menslike gebeendere wat vanuit die pre-koloniale tydvak dateer wat nog in Suid-Afrika gevind is. Johnny Mokobane, 'n gemeenskapsleier, voer aan dat Eskom weier om DNS-toetse op die oorskot te doen of om 'n tradisionele geneesheer te nader om vas te stel wie die nasate is. Mokobane sê hulle is bekommerd dat die oorskot in 'n massagraf sal opeindig.
'n Gemeenskapslid sê daar was geen konsultasieproses voordat die opgrawings begin is nie. Motori Kapola sê hul voorsate se oorskot word nou soos die van diere in houers gehou. Kapola sê die oorskot is deurmekaar en slegs DNA-toetse sal bepaal wie die nageslag is. Nog 'n gemeenskapsleier, Joshua Makobane, vra dat die regering of 'n tradisionele leier sal ingryp. 'n Woordvoerder van Eskom, Zolofelo Moriasele, sê daar is nie sprake dat die oorskot in 'n massagraf herbegrawe sal word nie. Sy sê talle mense voer aan dat hulle nasate is wat tot die vertraging gelei het om die gebeendere weer te begrawe. Sy sê die oorskot is ook te oud om DNA-toetse te doen. Die Tshwane Metroraad het uiteindelik weer 'n burgemeester. Die raad het vanmiddag in Pretoria begin stem vir 'n uitvoerende burgemeester na vele vertragings. Die hoofstad was sedert 10 Maart sonder burgemeester nadat Morunwa Makwarela van Cope onder 'n wolk bedank het. Die veelpartykoalisie het Silje Brink as sy kandidaat benoem terwyl die ANC, EFF en Cope Alliansie Cope se nuwe raadslid Offense Mwalusi benoem het. Nou vir meer hieroor skakel ons gou oor na ons verslaggewer in Pretoria, Patricia Visagie. Goeienaand Patricia. Vertel ons gou 'n bietjie wat is die jongste verwikkelinge daar in die hoofstad? Wel, goeienaand. Natuurlik weet ons teen nou al dat Silje Brink die nuwe burgemeester is hier in die hoofstad. Natuurlik die Tshwane burgemeester. So hier in die raadsaal is almal besig om te luister na die toesprake van die verskeie politieke partye. Silje Brink het sopas die raad toegespreek en net sy visie beklemtoon wat beplan hy vir die hoofstad. Natuurlik sal jy nou onthou dat die EFF en ANC vir Offense Mwalusi van Cope as hulle kandidaat voorgegee het en Silje het natuurlik gewen met 109 stemme en Mwalusi het 102 gekry, maar dit is seker nou die begin om die munisipaliteit te stabiliseer en orde te kry. Van hier af moet Silje Brink natuurlik sy uitvoerende komitee aanstel en dan kan die sake van die stadsraad plaasvind, veral dienslewering wat natuurlik brandpunt op die oomblik is. So ons hoor natuurlik van die politieke partye, veral die ANC en die EFF wat baie positief was dat hulle kandidaat sou wen. Dit het nie gebeur nie. Dit is natuurlik mag wat op die oomblik hande geruil het hier in die stadsraad, maar die veelparty koalisie wat natuurlik vir Brink genomineer het, was baie positief van verlede week af, en hulle het die nommers gehad en gesê hulle het al hulle probleme opgelos, die probleme wat veroorsaak het dat Morunwa Makwarela destyds, of althans 'n paar weke terug as burgemeester verkies was. Vandag was hulle positief en hulle het gesê hulle het die getalle en hulle glo stellig dat hulle sou wen, en dit is natuurlik wat gebeur het. Ons sal hoor wat presies sê Brink en wat sê die oppositieparty, wat is die pad wat voor lê. Ons het al reeds gehoor van die ANC wat sê hulle respekteer die uitslae, hulle is nie teen Brink nie. Hulle enigste probleem is hulle soek 'n persoon wat dienslewering sal prioritiseer, veral in gedeeltes soos die townships waar hulle voel voorheen het die DA daai areas, daai woonbuurde afgeskeep. So hulle sê hulle sal saamwerk met Silje Brink as hy almal gelyk behandel. So hier in die stadsraad, ons net vir jou wys wat op die oomblik aangaan. Daar is toesprake wat gelewer word en almal gee net hulle opinie oor wat presies hulle verwag van Silje Brink, wat is hulle kwale, wat is hulle misnoë en vrese, en wat is dit wat die mense van Tshwane verwag van meneer Brink. Ons weet natuurlik dat hy nog baie jonk is, 35 jaar oud, hy is oorspronklik van Centurion. Voorheen was hy ook 'n raadslid onder die Solim Simanga administrasie hier in die hoofstad, en na dit
was hy parlement toe en hy is verlede maand nadat Randall Williams bedank het, is hy terug hier in die Tshwane Stadsraad en hy sê hy is vol lof en hy het 'n sterke visie om veral die Stadsraad se finansies om te keer. Jy sal weet dat die Tshwane Stadsraad groot finansiële probleme het op die oomblik en dit kan moontlik dienslewering belemmer. So daai is die ander fokuspunte wat almal vir hom sê, maar hy moet alles in sy vermoë doen om te verseker dat die finansies herstel word, sodoende dat die mense van Tshwane goeie en gehalte dienslewering kan kry. Patricia, ons het gister gesien daar was 'n bietjie ongeruimthede gewees toe die koalisievennote 'n mosie van wantroue in die spreker wou instel. Daar's laat gisterand gedreig met moontlike regstappe. Is daar enige nuwe verwikkelinge met betrekking tot dit? En dan sommer saam met dit, voorsien jy dat dit 'n moeilike tyd vir Cille Brink voorlê? Wel, as 'n mens nou kyk na vandag se uitslae, die feit dat Cille Brink met 109 stemme gewen het, dan is dit 'n aanduiding dat die veelpartytjie-koalisie wel die getalle het en hulle kan moontlik daai selfe mag wat hulle op die oomblik het gebruik om 'n mosie teen die spreker te bring en dit is presies wat ons verwag. Jy moet ook verstaan dat die is natuurlik 'n multi-party-koalisie, wat beteken hulle deel mag. Action SA soek die speaker position en ons weet natuurlik dat Cille van die DA is en hulle het natuurlik die burgemeester posisie. So daar's daai saak wat ook nog moet afgehandel word. So ons verwag dat hulle wel 'n mosie sal bring teen die speaker teen Zwanana. Dankie Patricia. Dit was Patricia Visagie, ons verslaggewer in Pretoria. Ons beweeg nou aan na ons volgende berig toe. Die dierebeskermingsvereniging Noos-London in die Oos-Kaap het Bongweni besoek waar inwoners gedreig het om gevaarlike honde self te verwyder indien die DBV dit nie doen nie. Die gemeenskap het die dreigement gemaak nadat 'n 9-jarige kind 2 weke gelede in die gebied deur 'n hond aangeval is. Hoewel die DBV nie by magte is om honde te verwyder net omdat hulle gevaarlik lyk nie, is verskeie waarskuwings uitgereik aan eienaars wat hulle honde nie voldoende versorg nie. In die informele nedersetting het die meeste erwe nie heininge nie, selfs al besit eienaars honde. In ander gevalle is daar nie behoorlike skuiling vir die diere nie en dit kan 'n bedreiging inhou vir mense. Gemeenskapslede eis nou dat diegene met groot honde hulle diere aan die DBV oorhandig, maar nie almal is ten gunste hiervan nie. The same people who want these dogs out of this community are the same people who have sons and daughters who are on drugs. It's a fantasy. What they want is fantasy because they might take other dogs, but my dog is not going anywhere. Ander gemeenskapslede het die DBV se veldtog verwelkom en selfs 'n ding of twee geleer. We're not really fighting the people for having dogs. The issue is make sure your yard is well fenced so that your dogs cannot attack someone who's walking outside of your premises. Die DBV het egter beklemtoon dat hulle slegs diere mag verwyder wat mishandel word, maar nie diere wat lyk asof hulle gevaarlik kan wees nie. A lot of these dogs they are chained and there are concerns of which we address, but unfortunately we cannot remove animals based on that. When an animal is aggressive, a member of the public or a member of the community can report it to the municipality or to the municipal officers that enforce bylaws for dangerous animals. Die veldtog het ook bewustheid geskep oor die nodige vereistes vir die aanhou van honde. Dit is vanjaar 200 jaar sedert die taal isiXhosa in 'n geskrewe vorm neergepen is. Die Nelson Mandela Universiteit in Gqeberha se fakulteit Geesteswetenskappe het 'n lesing aangebied getiteld A Black Man in a White Man's Court. Die lesing is deur professor Bani Pitjana gelewer om die gebruik van die taal oor die jare en op die regbank te verken. En volgens Pitjana het die Oos-Kaap 'n ryk nalatenskap van die taal in die regte en kry dit nie erkenning onder akademici nie. Pitjana sê die Xhosa kultuur het 'n sterk verbintenis met reg en geregtigheid. Hy het na die eerste Xhosa roman, Etiala Lamwele, verwys wat in 1914 deur S.I. Mkai geskryf is.
Hoofmanne het gemeenskapsake met groot sukses opgelos. Pietjana sê 'n land se regstelsel bepaal of geregtigheid vir sy inwoners geskied. South Africans in general are very dismissive, if not cynical, about the law and lawyers and the systems of law in our country. And also equally they are very dismissive, if not cynical, about the constitution on which our society is shaped. And we're trying to find a way of understanding how do we actually root and lay the foundations for a system of law that will enable the people of South Africa to own it. In reaksie hierop het advokaat Tembeka Nkaikobi gesê ondanks die groot vordering wat in die regsgemeenskap gemaak is, bly die howe 'n witmanshof en is dit die verantwoordelikheid van die nuwe geslag regsgeleerdes om dit te verander. Many people have no access to the legal system, principally because of finances. So the first big problem is how do you create a system in which many people can have access to? In other words, how do you make sure that there is access to lawyers? And often the organizations that are available are few, mainly human rights organizations and public interest centers. So the one concrete suggestion would be to expand the legal aid system to cover more civil cases. The other would be to create a system in which the legal aid board is able to pay private attorneys and private advocates to pursue certain identified and deserving cases that are being litigated in the broader public interest. Die lesing het ook aspirant regsgeleerdes tot nuwe insigte gebring. As emerging practitioners, we can't just regurgitate information. It's important that we become critical thinkers and question things, not just regurgitate them going forward. Die universiteit beplan ook verdere vieringe tydens Erfenismaand in September. Ons SABC 2 kykers sluit nou by ons aan vir die res van die bulletin. Bly gerus ingeskakel. In die nuus vanaand, die Tshwane Metro Raad probeer weer om 'n burgemeester te verkies. Die Suid-Afrikaanse ekonomie stel teleur en kon eintlik net tydelike werksgeleenthede skep in die 4de kwartaal van 2022. En vroue kriket kry nog 'n broodnodige finansiële inspuiting na skitterende seisoen. Die Demokratiese Alliansie se Cecilia Brink is die nuwe burgemeester van Tshwane. Die DA-geleide veelpartytjie-koalisie het meegeding met Cope in die raadsverkiesing vir die amp. Brink het 109 stemme ontvang teenoor die Cope-kandidaat Ofense Moalusi se 102. Die Tshwane Metro het in Januarie laas 'n burgemeester gehad wat langer as 'n week in die pos was. Sleutelrolspelers in die Afrika toeristebedryf bepleit 'n hersiening van visumvereistes om die vrye vloei van reis en handel op die vasteland te verseker. Aan die woord is die bestuurshoof van die Lugdiensvereniging van Suider-Afrika, Aaron Munetsi. Munetsi het by die opening van die Afrika Reis Indaba in Durban gepraat. Die Indaba lok duisende afgevaardigdes en besoekers. Toerisme dra 10% by tot die land se bruto nasionale produk en die minister van toerisme, Patricia de Lille, hoop om sy status van voor die COVID-19 pandemie te herwin. Hoewel goeie vordering gemaak is om die uitwerking van die pandemie te versag, bly die streng visumvereistes 'n remskoen. Volgens studies kan mense van net 28 Afrika lande heen en weer reis sonder visums. We are lucky that in Southern Africa, all the countries can travel within each other's country without a visa. But across the entire continent, there are bottlenecks where we cannot travel to each other's country. Now, the challenging aspect is that there are countries outside Africa that can travel to almost 43 countries without need for a visa. That needs to be addressed because as Africans, we must be proud to welcome each other to each other's country without any restrictions. We are all working very hard, we're all working together towards seeing our various economies return to the pre-COVID-19 performance levels and in fact exceeding those levels. Through collaboration and partnerships, we have made great strides.
And this is evident in the numbers of tourism performance over the last year. 120 klein, mikro en medium ondernemings sal hulle produkte by die Indaba tentoonstel. Hulle het ook aangedui dat die SA Toerisme Raad môre 'n finale besluit sal neem oor die beoogde omstrede Tottenham Hotspur borgskap van R1 miljard. Die DA se ekonomiese geregtigheidsbeleid wil wegdoen met rasgebaseerde beleide soos swart ekonomiese bemagtiging oftewel SABC. Die amptelike oppositie is van mening dat die beleide slegs die elite bevoordeel en nie die armes nie. Dit is van die beleide wat die party die naweek tydens sy 2-daagse verkiesingskonferensie sal bespreek. Die DA sê die land het 'n ekonomiese inklusiewe en nie rassige Suid-Afrika nodig wat die ongelykheid ten opsigte van geleenthede kan aanspreek. Die party meen 'n beleid so swart ekonomiese bemagtiging het nie die meerderheid swart Suid-Afrikaners bevoordeel nie. Many of the inequalities that we still sit with in South Africa, racial, spatial and economic, are precisely born out of the fact that this government remains obsessed with racial classification. It's kind of like taking poison to try and cure yourself of other poisoning. Die 35 bladsy lange beleidsdokument wat die amptelike oppositie as sy fondasie beskou om 'n nuwe toekoms op te bou, poog om 'n regverdige samelewing te skep waar ekonomiese geleenthede vir almal beskikbaar is. Sommige politieke kenners is egter nie daarvan oortuig nie. If you go through the executive summary of this economic justice policy, you find that the DA is at odds trying to paint itself as a liberal party, but in reality it is this party that is leaning much to the right. It's got right-wing tendencies that it's showing in reality with most South Africans. And now when you read the document, you fail to reconcile what they are saying in the document with what they are doing in the Western Cape. Net meer as 2000 afgevaardigdes word Saterdag en Sondag by Gallagher Estate in Midrand by die verkiesingskongres verwag. Zaki Ahmad, die aktivis en mede-stigter van die Treatment Action Campaign, mik na die politiek. Ahmad het sy politieke veldtog, hitsmerk Fix the State, in Kaapstad bekendgestel. Lydens wysigings aan die kieswet sou onafhanklike kandidaate kon meeding met politieke partye vir setels in die parlement en provinsiale wetgewers. 'n Skare mense het die veldtog bekendstelling by St. George's Kathedraal bygewoon. Ahmad sê sy verkiesingsveldtog het ook die steun van verskeie burgerlike organisasies. I have a mandate from many of the people here today. I have collected already 2,000 signatures of people in communities, more than 2,000 signatures, who say that they will support me. Ahmad sê die parlement behoort die belange van die publiek voorop te stel in steede van die van politieke partye. My job, if I go to parliament, if I'm elected, is to make sure that those people come to parliament. That's my job, not to make a speech on their behalf. Hy is egter besorg oor die gehalte van die kieshersieningswet wat nog bekragtig moet word deur president Ramaphosa. The bill is a disaster for independent candidates. It's rigged towards parties. It's another way that the ANC and the big political parties want to steal the election away from individuals and independents. Onafhanklike kandidaate soos Ahmad kan die proses begin om nasionale en provinsiale verkiesings te betwis sodra Ramaphosa die kieswet bekragtig. Die geskorste openbare beskermer advokaat Busisiwe Mqwebane sê sy bevind haar in die situasie wat sy dit durf waag het om die magtigste in die land sy uitvoerende gesag te ondersoek. Mqwebane reken dat sy geskort is omdat sy 31 strikvrae aan president Cyril Ramaphosa gestuur het oor die Phala sage. Die parlementêre artikel 194 komitee wat die lot van Mqwebane moet bepaal, nader sy 60ste dag. Sy en haar regspan het die klem geplaas op Ramaphosa se CR17 veldtog vir die ANC presidentsie en verskeie hofbeslissings teen haar. Mqwebane hou ook vol
dat Ramaphosa geweet het wie sy skenkers was. Sy glo sy word geteiken en geviktimiseer omdat sy haar werk doen. Well, he knew. I don't believe that he didn't. What should I do with these emails? What should I do with the one of the donors I've interviewed who confirmed, thanks that we had the recording, it's still there, where he was confirming that he donated, he attended a gala dinner. Mqwebane sê, die uitvoerende gesag het ook 'n vyhandige houding jeens haar voorganger Thuli Madonsela openbaar, maar sy is nooit in 'n staat van beskuldiging geplaas nie. Sy ontken dat sy die bewoording van die parlementêre etiese kode verander het in die CR17 verslag sodat dit kan wys die president het die kode geskend. We worked as a team. These are the reports which were produced before by the very same team of the public protector. And to me, I thought that's the perfect way to go. And they were not impeached. The former public protector finished her term. No one questioned her why she used that code. Mqwebane sê, haar foute word onder 'n vergrootglas geplaas en dat haar beweerde wantoepassing van die wet gebruik word om te wys sy is onbevoeg. Dit terwyl 'n staat van beskuldiging nie oor die koppe van regters hang wat foute begaan het nie. Seisonale indiensneming het die werkskepingssyfers vir die 4de kwartaal 'n hupstoot gegee. Volgens data van Stats SA is sowat 48,000 mense in die formele sektor van die ekonomie in diens geneem. Meeste werksgeleenthede is in die handel, sakedienste en die mynboubedryf geskep. Die meerderheid werksgeleenthede wat in die 4de kwartaal van 2022 geskep is, was tydelik. Van die 48,000 werksgeleenthede was 42,000 tydelik en slegs sowat 6,000 permanent. Afnames is aangeteken in die bou- en vervaardigingssektore. Die totale indiensneming het egter op 'n jaargrondslag tussen Desember 2021 en Desember 2022 met 94,000 afgeneem. There is fundamental weakness in the South African economy, and I think that corporates are quite reluctant to hire on a more permanent basis, given the outlook for the SA economy and the likelihood that we are going to grind to a halt in economic terms this year. Volgens Statistieke Suid-Afrika het die basiese salaris jaar op jaar met 4,4% toegeneem. Die gemiddelde inflasiekoers vir die jaar was 6,9%. Dit beteken dat salarisse nie met inflasie tred gehou het nie. We've come off a reasonably high base in terms of your consumption spending, and we've seen that consumption spending averaged around 2.5% last year. But as we've seen since the start of this year, there have been a number of mounting economic headwinds causing problems for the South African consumer base. And as a result, we think that consumer spending is going to slow quite significantly. Now, as you point out, the vulnerability of our workers in South Africa is reasonably low. Our own Momentum UNISA Consumer Vulnerability Index for the 4th quarter of last year suggested that consumers are feeling reasonably exposed. It's very difficult for them to save. It's quite difficult for them to budget in the constraints of high inflation, and it's also become increasingly difficult for them to pay down their debt levels. Die ekonomie sal na verwagting vanjaar met minder as 1% groei, wat slegte nuus is vir werkskeping. Die minister van Kleinsakeontwikkeling, Stella Ndabeni-Abrahams, het entrepreneurs aangemoedig om samewerkingsooreenkomste aan te gaan. Ndabeni-Abrahams was 'n spreker op die laaste dag van die Proudly South African Buy Local beraad by die Sandton Konvensiesentrum in Johannesburg. Die tema van die tweedaagse beraad was groei die ekonomie en werksgeleenthede deur lokalisering. Ndabeni-Abrahams sê om die koop plaaslik inisiatief te laat werk, moet kleinsakeondernemings saamwerk en idees uitruil in 'n poging om die ekonomie te laat groei om werksgeleenthede te skep. Sy het ook 'n beroep op die finansiële sektor gedoen om entrepreneurs toegang tot befondsing te bied. One of the things that lead to entrepreneurs to fail in the space they participate in, the lack of collaboration, which is something that cannot help us in realizing that localization that must transfer to jobs
that are created and therefore the growth in the economy that we're talking about. Proudly SA sê, hy het 27 handelsondernemings vanaf die privaat sektor tydens die konferensie gekry. We are creating an opportunity for entrepreneurs to engage with buyers in a way that they would not have been able to on an ordinary day. And so access to market for locally made products is what we are doing for entrepreneurs over this period. Proudly SA sê, sakelei en entrepreneurs is 'n groot dryfveer om die ekonomie te laat groei en broodnodige werksgeleenthede te skep. Ons kyk nou na 'n kort samevatting van vandag se markaanwysers. Die rande teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verstewigde in die belangrikste geldeenhede. Versekerings dat 'n bankkrisis afgeweer is, het beleggers minder skie gemaak vir risiko. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE hoër, terwyl platinum goedkoper was. Brent olie se prys het skerp gestyg te midde van 'n regsgeding wat onsekerheid bring in die Turkse olie-uitvoermark. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Mei hoofsaaklik gestyg. Witmielies is R12 per ton goedkoper en koring R179 per ton duurder. Sonneblom se prys is R54 hoër en soja kos R103 per ton meer. 'n Besluit om R15 miljoen in te span om 'n professionele vroue cricketliga op die been te bring, word beskou as 'n oorwinning vir vroue cricket. Die besluit volg kort op die hakke van die vroue Proteas se sukses op die internasionale front. Die vroue Proteas het 4 benoemings gehad by die Suid-Afrikaanse sporttoekennings. Hiermee saam het die span 3 keer gekwalifiseer vir 'n halve eindstryd wedstryd in 'n wêreldbeker toernooi en was hulle die enigste nasionale vrouespan wat al ooit die finale ronde van 'n wêreldbeker toernooi behaal het. Dit alles sonder 'n professionele plaaslike vroueliga, iets wat binnekort gaan verander. It's also about assisting Cricket South Africa to say to them, look, let's put together a professional league for women in the country. Let's make sure that at least we give that support system to them. So the 5 million per annum that we had committed for the next 3 years will go a long way to make sure that South Africa is able to compete with the best of the best as it has done, but this time at the same level. Sonder 'n professionele plaaslike liga het slegs 'n handjievol vroue spelers kontrakte gekry en heel party moes hulle tot ander lande wend. They have the coaches, but the coaches also need the support. Now they're going to have the added support with the professionalizing of the game, and that the players can start focusing on that now. They know that irrespective of where they find themselves, now if I don't have a national contract, if I go to a province and now I will be able to be looked after. So the game can only grow, it can only get better. I think the gap is going to start closing with the top 2 teams in world cricket. I think where South Africa is going to find themselves in the next 3 years, I think the sky's the limit for them to make sure, because the talent is there. We've seen the youngsters coming through. It's just to make sure they're nurtured in the right process to be able to make sure they give us the results. I think we spoke about it a lot, how well we've been doing over the last couple of years with the limited resources we've been getting. So I think the team has been punching above their weight for a very long time, and I think it's time that South Africa starts investing in women's cricket, not just to talk about women's sport in general. So it's awesome to see the incentives coming. Hopefully this is just a start. Hopefully, some commercial partners can get on board and back us, and then we can just continue giving South Africa what they want, and that is, a winning team. 'n Bedrag van R22 miljoen is aan die vroue Proteas oorhandig, waarvan 7,5 miljoen direk na die spelers toe gaan. Die oorblywende bedrag gaan oor 'n tydperk van 3 jaar gelyk opgedeel word, wat beteken daar is nou R5 miljoen per jaar vir 3 jaar om 'n professionele vroueliga op die been te bring. En dit is waar ons groet vanaand. Dankie dat jy ingeskakel het. Mooi aand verder. Sien jou môre aan. Totsiens. Sê ons altyd goed.
Goeienaand, dit was 'n koelerige dag in Johannesburg vandag. Baie welkom by die weersentrum. Vanaand verwag ons 'n matige sterk wind langs die kuslyn van die Ooskus en verdere reën wat inbeweeg van Namibië en Botswana oor die sentrale gedeeltes al die pad langs na die Ooskus en dan ook ligte reën wat inbeweeg. Dis 'n swak koue front wat inbeweeg na Kaapstad. Ligte reën langs die kuslyn van die Wes-Kaap en in die suidelike gedeeltes van Suid-Afrika gedeeltelik bewolk, dan ook bewolk in die noorde van die land. Nou kyk ons na môre, steeds reën, veral hier van die noordelike band, al die pad na KwaZulu-Natal en Mpumalanga, nog steeds ligte reën langs die kuslyn van die Oos-Kaap, dan ook die Wes-Kaap. Dit sal gedeeltelik bewolk wees in die suidelike helfte van die land en dan ook 'n gedeelte van Limpopo. Nou kyk ons ook na 'n waarskuwing en dit is vir ewige donderbuie vir vannag, 'n vlak 2 ewige donderbuie, dis 'n vlak 2 waarskuwing en is in die noorde van die Noord-Kaap. Nou die temperature in Gauteng, matige temperature wat ons nou sien. In Pretoria is die maksimum 24, reënerig in die sentrale en die suidelike gedeeltes van Gauteng vereniging 13 oornag, 24 sal die maksimum wees. Ook matige temperature in Limpopo, Musina 32, Tsanin 29, Palabora ook 32, steeds warm in Bella Bella 13 oornag en 30 sal die maksimum daar wees. Koeler temperature in Mpumalanga, 26 in Leidenburg, hier in die suidelike helfte van hierdie provinsie waar dit nat sal wees, Ermelo 26, Standerton oornag 11, later 27 grade Celsius. Nou in KwaZulu-Natal, waar dit baie nat sal wees, langs die kuslyn by Durban 25, Richards Bay 28 grade Celsius oornag in Kokstad 5, later 24. Nou in die Oos-Kaap, Mabega, waar dit 21 sal wees, ook reënerig daar veral hier langs die kuslyn en dan in die noorde waar dit ook reënerig sal wees, hier by Mthatha 22 is die maksimum, koud in Willowmore oornag 9, later in 19 grade Celsius. Nou in Kaapstad 20 waar die maksimum sal wees, ook hier langs die kuslyn waar dit reënerig sal wees, Mossel Bay en George se maksimum is 20. In die Noord-Kaap warmer in Appington en daar kyk ons na temperature van 28, Kimberley 26 en in die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika in die binneland baie nat oor Gariepdam 8, later 22, Botawil 27 en laastens in Noordwes waar dit ook baie nat sal wees oor die hele provinsie môre en in Wolmaranstad 27, Potchefstroom 27, Taung oornag 15 en die maksimum is daar 30. Dis al van die weersentrum. Goeienaand.